Goeiemôre kykers by die huis. Dit is die 22ste September, Saterdag 2024, en die mense sê by die werk, ja, die weer is ongelooflik lekker. Maar dit is veronderstel om nou al te reën vir 'n week, 2 weke nou al, so laat in September in. Wat sê jy, skat? Maar ek sê dit is omdat ons winter baie diep in die jaar ingegaan het tot in Mei maand in. Wat ons nou lekker 'n later somer het. Ja, okay. So, anyway, ons is hier so by die Kopenhagenbrug op die Malmö kant, waar ons by 'n eiland se naam is wat Oen is. O met dubbel koppelteken, wat weet koppel? Wat Ek 'n mens o met 'n dubbel kolletjie, hoe sê mens, wat is dit? Oen. Oen. Maar wat is die o? 'n U. Ja. Nou, Kolletjie, wat as wat noem jy daar 'n umlaut op die o is. Umlaut op die o. Okay. En daar is ons Limhamn hawe, hierdie gedeelte hier. Nog 'n hele lang stukkie daarso. Nou is daar so 'n bietjie van 'n strand daar. En die son is lekker warm. Maar is nie warm, is 21 en die wind is nie hot hot nie, so chilly windjie. So daar's 'n lekker pizza plekkie daar. Nee. En daai is 'n gasgedrewe kragstasie Kyk nou. wat nie werk Kyk nie. nou. En nou? Kyk. Ja. Sy gaan swem. Sy het nou weer afgekom. Maar daar het iemand gaan swem. Ek wil nou nie sommer direk afgeneem op iemand. Sy's in die water. In die Nou water. nie, Nee, nou sit nie, ek, lyk ja, het. gaan sy. Ja. Daar is die swem sy lekker. So. Anyway, dis waar ons is en daar is Kopenhagen daar. En daar is die brug daar. So. Jy het die brug al baie in my video's gesien. Ja, mens kan dit nie baie sien vandag nie met die Die horlosie sê dis 18, feels like 18 with fog. Ja. Maar gaan die ou uit vir 'n jolly. Lekker vir all alone is. En hier kom 'n visserman van die jolly af terug. Ja, daai mense het nou net teruggekom van 'n lekker roei daar van die see af. Wel, ek noem dit nie 'n see nie, natuurlik, julle weet mos ek noem dit maar 'n dam. En soos jy kan sien, ons is daar by die Kopenhagen lughawe, maar daar gaan die vliegtuie. Hey, Laffie, daar is hy nou. Daai vliegtuig wat daar ry kom van Dubai af. Daai vliegtuig kom van Dubai af, wat jy gesien het. Hy land in Kopenhagen. Dis 'n Boeing 77731H. Daar vlieg hy daar. Ons neem vir af. So daai enetjie daar. Ee, kleintjie, sien. Dit vir ons 'n toebroodjie gemaak en 'n teetjie gemaak. Dit is met ons fietsse uitgery na toe om te kom chill. Ons sal seker net so omry. En ons weg terug maak, miskien nog iets anders te gaan doen voor ons die weer te geniet. Want wat lyk jy van die weer? Geen reën, geen wolke. Maar dit gebeur in Suid-Afrika ook. So dit was so koud geweest daar. Nou is dit die koudste in Suid-Afrika op die oomblik. Ek weet, eerste keer sneeu in 50 jaar vir 'n groot area. Nou Brent Snyman wat sy plek daar so in die Drakensberg het, het omtrent sê 15 cm sneeu uitgeval het met die foto's gestuur. Regtig? Ja, Ja. sal dop sit. Wat sê jy van vandag? Wat vandag hierso ekstra lekker maak ook, is dat daar nie wind is. Net 'n lekker seeluggie, hoe bries. Ja. En daar kom die nog 'n bootjie terug na sy outing vandag. Maar hy is nou nie soos 'n vissersbootjie nie. Die groot dam het darm seestrome in, maar net met hierdie ligte briesie. Ja, hy daar gestit, Met ja. hierdie kleinerige motorboot hier van agter hierdie rots verbygedryf. Hy, dis so kom hulle so gedryf het, maar hulle het net gewag dat sy moet nader kom. Ja. Kyk nou daar, hulle gaan daar 'n bietjie sleep. Lekker van. Mense gebruik die goeie weer om bietjie uit te gaan vir die dag. Sy het nou vir hulle gewys en daar gaan hulle nou. Maar sy is nog klein. Liewe aarde, dis nogal vinnig hoor. Jo. Vir so 'n jong kind is dit, dink ek, nogal taamlik vinnig. Het jy gesê, is daar nog ietsie daar? Moet krap so. Wat krap jy so? Hè? Hier is nog 'n ietsiekie hier. Wag net. Kyk nou daar so, Annelie. En Tish. Sy bring net pragtig net enetjie vir ons. O, sy het een bakkie vir my. Ja, sê, nou, okay, nou klink dit klink nou goed nie. Ek het vir jou 'n bakkie chocolate gegee. As ek net die deksel kan oopmaak. Okay. O, wat een is wat een? Ek is nou self nie seker nie, hoor. Ek dink daai is joune. Want dis die fyner. Ja. Grondboontjies is bietjie kleiner en fyner. En myne is meer die groter stukke neute. Ja. Very nice. Wel gepraat het van nou net. Nou daai lang kusvinding, hy werk op die oomblik nie. Hy's 'n ou gasturbine wat hulle gedecommission het, maar blykbaar gaan omdat hulle nou hierdie krisis het met al hierdie energie en wat ook al probleem het, gaan hulle nou weer gas kry van Noorwe af om daai ding weer in die gang te kry. So hulle is besig om te recommission. En dit moet volgens se terug huis toe. Vanaf net 5, 6 kilometer. Okay, liefie. Nee, hallo. Het jy jou sightseeing brug ding geniet? Baie. Lekker. Nou gaan ons net na 'n ander park toe ry en daar ietsie kry. Roomysie. Wat nog so 7 kilos van hier af is, is jy reg vir 7 kilos? Ja, altyd. Links hierso voor. Okay. Ja. Want ek sien hulle het 'n hele groot baan gebou vir duwe. Hæ? Check. Maar jy jok. Ah, ja, daar is die perde. Ek was vir Piet. Kom ons kyk wat maak hulle. Maar hier is maar die Malmo Rijklap, perd rijklap, en daar is die Piet. Dit is sand en plastiek of sand en materiaal. Okay, nou is ons op die seeroete paadjie. Daar is die torso. Weer eens ryk gebied daarso. Daar is die horison te sien. Ek gou 'n slukkie water vat. Ja. Ek is Windmeule in Swede. So, ons het nou hele entjie gery. Ek het 6 kilos nou gery al. Hoeveel kilos? 6. Nog nie genoeg nie. Ek moet nog 6 terugry, want ons het weggery van die huis af. En dan daar is 'n fonteintjie daar so. Ek kyk nou net. Okay, daar sê weer. Jerry gaan nou 'n blikkie koffie drink. 'n Blikkie is eintlik cocoa koffie. Hierdie dis kom van ver af al, van lank teruggekoop. Ek dink die erfs is besig om in te kom. Al, daar's 'n paar keer om te dans. Al wil ek nou hoe graag sê nee. Nee. Lyk dit nie so nie. Daar's 'n fontein. Sien ons die bewyse? So is die Koningspark wat ons nou deur ry. Nou ry ons so deur die middestad van Malmo, nog steeds bicycle pad. En wat dink jy van hierdie pad? Baie besig. Selfs die fietsrybaan. Ja, dis die middestad van Malmo wat ons nou in ry. Die fietses se stop en go teken en hier is ons by die Malmo Arena. Opera Huis, sorry, Malmö Opera Huis. Ons bly by die Malmö Arena, hier is die Opera Huis. Vir al die manne wat staan en nou iets vas daarbo. Ek laat Jy wil my bande pomp. Ja, jou bicycle se bande. Ja, maar weet jy wat, jy moet dit net skrik maak. Boe. Okay, jy kom hierso so 'n pompstasie. Regtig waar, net Hier is 'n skrik. bicycle pompstasie net hierso. En 'n waterstasie. Nog 'n mooi park, hè? Pragtig. Ja, ek weet nie, hier is nie die Volkspark nie, dis nie die Malmö Park, dink ek hierdie. Met die ou uitkyktoring aan daai kant. Wat sien jy van die bome? Kyk die vorm van die bome, hoe mooi is dit, en dan nou ook die weerkaatsing op die water. Ja. Nee, kyk, as jy, dit, Tersa is soos daai perd. As jy haar eers van gewys het waar hy huis is, dan wil sy net by die huis uitkom, want haar boude is seer, want ons het al 12 kilos gery. Soiets, 13 kilos al gery. Nou is ons op pad huis toe, die laaste 5 kilos. Nee, nou wil sy net gaan. Nee, liefie. Maar anyway, ja. Dag is klaar gery. Ons het 11 uur weggetrek, is amper 3 uur. Raak amper, gaan nou, ons sal so 4 uur by die huis wees. Net so verby 3 uur.